Ons lees die oordeenking vir 6 Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is 'n woning versier met heiligheid. Ons teksvers kom uit Psalm 93 vers 5. Heiligheid versier u woning, Here, tot in lengte van dae. Die een woord wat uitstaan wanneer van God se tempel gepraat word, is heilig. Die Here se inwoning in die tabernakel word soos volg beskryf. Die magtige teenwoordigheid van die Here het die tabernakel gevul. Toe Christus die handelaars op die tempelplein kry waar hulle besig was om offerdiere te verkoop, het hy 'n sweep van toutjies gevleg. Al die geldwisselaars se tafels omgekeer en die mense weggejaag. In sy ontsteltenis het hy uitgeroep: "Daar staan geskrywe: My huis sal 'n huis van gebed wees, maar julle het dit 'n rowersnes gemaak." En toe, na Jesus se kruisiging en opstanding, sê Paulus: "Die tempel van God is heilig en die tempel is julle." Aldus 1 Korintiërs 3 vers 17. Kan dit werklik waar wees dat God die Allerheiligste in ons woon? Dat ons sy tempel is? En dat sy wolk ons vul en altyd by ons wil bly? Dis ontzagwekkend, te groot vir ons begrip. God woon in ons. Hy is deel van ons intiemste binneste ruimte, van ons hart se klop, van ons sit en opstaan en gaan slaap. Daarom pleit hy met reg: "Wees heilig, want ek is heilig." 1 Petrus 1 vers 16. Hoe kan ons as sondaars dit regkry om heilig te lewe? Hoe hou ons koers tussen ons vryheid in Christus en sy oproep tot absolute heiligheid? Ons moet in sy heilige teenwoordigheid bly. Ons moet toelaat dat hy ons leer, elke dag. Here, ek gee elke faset van my lewe aan U oor. Vorm my en heilig my. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.